Goeiemôre gemeente en welkom by vanoggend se diens. Ek wil julle net herinner dat hierdie is 'n spesiale opname wat ons gemaak het vir ons nagmaal sodat julle dit ook vroeg sonoggend kan kyk. Later deur die dag sal die diens beskikbaar wees waar die belydenis aflegging by sal wees. Ek hoop julle het julle brood en julle wyn reg en dan kan ons saam nagmaal ook so gebruik. Net wat die afkondigings betref, ons kan dit sommer afhandel. Dankie vir almal wat ons laat weet hoe dit gaan. En as daar enige ander lief en leed is, laat ons weet dat ons saam met julle kan bid en saam aan julle kan dink en ondersteun. Dan sal daar volgende week curry en rys te koop wees. So dis tyd dat ons weer 'n bietjie uitreik na mekaar en as jy wil curry en rys hê, plaas solank jou bestelling sodat jy nie uitmis nie. Verlede keer weet ek daar was 'n klomp wat bietjie teleurgesteld was. So maak seker jy slaap nie hier nie. Baie geluk aan almal wat ook hierdie week verjaar. Ons hoop dit is 'n mooi en 'n geseënde jaar vir elkeen van julle en dat julle die liefde van die Here en julle geliefdes net ervaar en weer die Here stap saam met julle. Dit is alweer amper tyd vir ons 10de maand dankoffers. So die kerkraad is besig om koevertjies uit te deel. Julle kan uitkyk daarvoor. Ek wil julle ook uitnooi na ons vroueoggend toe die 23ste Oktober. So die kaartjies is net R100 per persoon en julle kan dit by die kerkkantoor kry. Die res van die afkondigings is daar. Julle kry dit op julle fone of op e-pos. En as jy dit nie kry nie, laat weet ons dan stuur ons dit gerus aan. Kom ons word rustig. Dit gaan goed met die wat onberusplik lewe. Die wat wandel volgens die woord van die Here. Maak ons oë oop, Here, dat ons die kragtige werking van die wet ervaar. Here, U leer ons hoe om die voorskrifte uit te voer, sodat ons onsself tot die einde toe daaraan kan hou. Die aarde is vol van die troue liefde, Here, leer ons die voorskrifte. U woord is die lamp wat ons die weg wys, die lig op ons elkeen se pad. Ons roep na U met ons hele hart. Verhoor ons gebede, ons wil U voorskrifte nakom, ons hele lewe lê oop voor U. Amen. Mag daar vir elkeen van julle genade en vrede en oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus Christus. So vandag is dit die belydenis aflegging en alhoewel dit nou nie op hierdie video gaan wees nie, weet ons mos nou wat dit behels. Ons het 4 jong mense wat die keuse maak om belydenis van geloof af te lê. En ons lewens is propvol keuses. Dis net maar waar die lewe gaan. Daar's soveel keuses wat ons daagliks maak. Wat eet ek? Hoe laat staan ek op? Gaan ek bad? Gaan ek stort? Hoe lank gaan dit wees? Wat trek ek aan? En so hou dit aan. Maar wat ek elke jaar vir die kinders sê, is dat om belydenis van geloof af te lê, is nie nou 'n paspoort dat jy kan doen wat jy wil, want jou kaartjie hemel toe is reeds geboek nie. Dit bly 'n keuse om elke dag van nou af saam met God te stap en God te kies en God eerste te maak. En dit is waar ek vandag wil praat oor ons keuses en ons prioriteite wanneer dit by keuses kom. Nou daar is baie wat ons oor keuses kan sê en ons kan 'n lekker lang preekreeks oor keuses maak, nê. En die Bybel het baie voorbeelde van slegte keuses en goeie keuses en hoe om keuses te maak. Maar ek gaan vandag begin deur na Romeine 12 te kyk. En hier word ook gesê vir ons vertel deur Paulus van keuses wat voor ons lê. So voor ons lees, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons na hierdie boodskap kan luister, daar waar ons is, in die gemak van ons huise, dalk later in die week in ons karre. Maar dankie Here dat ons weet dat die Heilige Gees nog steeds by ons is om hierdie woord vir ons lewend te maak. Here, dankie dat ons dan ook die nagmaal kan gebruik, tekens waarin U ons herinner aan U troue en volkome liefde vir elkeen van ons. Wanneer ons oor keuses praat, Here, weet ons van die keuses wat voor ons lê, oor slegte keuses wat ons lewens sal beïnvloed het, oor goeie keuses waar ons dankbaar is. Mag ons na hierdie woord van U luister en mag ons dit vertrou en daarop staat maak. Mag ons daaruit leer van die keuses wat U van ons verwag. Amen. Romeine 12 vanaf vers 1, 'n wonderlike teksgedeelte wat ek net uit 'n ander invalshoek vandag gaan gebruik. Die nuwe lewe in Christus.
En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe is om God se boodskap te verkondig, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Ken hierdie gedeelte, ons weet dat Paulus hierdie vir ons gee as 'n riglyn, net na dit is die riglyne vir die Christelike lewe wat ook 'n gunsteling is natuurlik. Nou Paulus doen 'n beroep op sy lesers om die regte keuses te maak. Regte keuses wat verandering in jou lewe gaan bring. Regte keuses wat gemaak dat jy wegdraai van wat ver van God af is, wat verkeerd is, wat sondig is, wat in die wêreld gelyk is en God eerste kies. En dit bring ons dan 'n nuwe lewe, as jou lewe verander. Nou Paulus probeer die nuwe lewe vir ons uitspel in hierdie verse. Hy sê ons moet anders dink oor die sondige wêreld en nie word soos die wêreld nie. Ons moenie deel van hierdie wêreld word en deur dit ingesluk word nie. Ons moenie hierdie vermaaklikheidswêreld ons enigste wêreld maak nie. Ons moet uitstyg bo dit. Die vers 2. Dan vers 3, ons moet anders dink oor onsself ook, want ons is meer werd as wat ons soms dink. Ons moet nie dink ons is beter as ander nie, maar ons moet onthou ons behoort aan God. Ons moet die kop skuif maak na bescheidenheid toe, want dis wanneer God ons ook kan gebruik. Ons moet ook anders dink oor die gemeenskap van gelowiges, soos vers 4 sê. Want vandag kies elkeen om aktief deel van 'n gemeente te wees, of jy kies om dit nie te wees nie, jy kies om net gedenk te word. Dit bly jou kies om op te staan en te sê, hier is ek, hier gaan ek help, hier is my gawes. Ons kies wat maak ons, ons wat deel is van die liggaam van Christus. En dan, soos ek gesê, daar van vers 9 gee Paulus hierdie lang lys van kenmerke van hierdie nuwe lewenswyse en hierdie nuwe denkwyse. En is so omvattende lys en is regtig nogal die moeite werd om dit vir jou mooi te gaan uitdruk en ergens te sit op jou spieël of by die kombuiskaste of op die yskas as jy nou gereeld daar is, sodat jy gereeld daaraan herinner kan word. Maar dit gaan alles daaroor om God te kies en dan die res van jou lewe daarna te streef om die regte keuses te maak volgens God se wil. Want jy is nou deel van hierdie liggaam en as daai liggaam nie lekker saam werk nie, dan werk die liggaam van Christus nie. As disippels van Jesus is dit belangrik hoe ons dink oor dinge, hoe ons kyk na mense en hulle dinge, wat ons leer op die pad agter Jesus aan. Maar seker die heel belangrikste ding op hierdie pad waarop ons is hierdie reis saam met God, is die keuses wat ons elke dag maak. En ons maak allemaal elke dag keuses, of ons nou wil of nie, jy moet kies. So met die regte keuses is dit natuurlik belangrik om ook die regte prioriteite te maak. Anders is jy besig om baie tyd te spandeer op keuses, op dinge wat nie regtig prioriteit is nie. En dis natuurlik waar ek gesê het, ons gaan op fokus vandag.
Vir die Israeliete was daar baie moeilike tye gewees. En deur hierdie moeilike tye het hulle gegaan en hulle moes deur dit gaan want hulle het swak besluite gemaak. Hulle het besluit, hulle voel God is ver. Hulle het besluit om ongehoorsaam te wees. Hulle het besluit om in die strikke te trap van ander gode dien of net afvallig te word. Ons lees in Jesaja 30 vers 21 waar Jesus, ag waar God hulle verlei. Wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy agter jou 'n stem hoor, hier is die pad, loop hier langs. God het dit vir hulle gegee om hulle te herinner, sê ja, toe gaan tye kom en jy verkeerde keuses maak, maar onthou en luister na my stem, want ek sal jou terugroep op die regte pad. Jesus self wys ook vir ons die pad aan, wanneer hy Matteus 6 vers 31 tot 33. Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet en wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waar die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Jesus se eie woorde wat vir ons wil sê, kry jou prioriteite reg sodat jy jou keuses wys sal maak. Paulus wys ons op die belangrikheid van ons denke sodat ons die regte besluit in ons lewens kan maak. Ek lees weer vers 2 van Romeine 12. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Want jy sien, as ons die verkeerde keuses in ons lewens maak, en wie van ons het nou nog nie, kan dit soms baie slegte gevolge hê. Vir jou, vir die res van jou lewe, vir jou gesin, vir jou geloofslewe. Verkeerde keuses maak dikwels ook dat ons die lewe wat God aan ons beloof het, nie kan leef nie, want ons hou aan verkeerde keuses maak, en ons sien nie sy beloftes raak nie, en ons, dit raak al hoe moeiliker om hom te ervaar en hom raak te sien, want ons verkeerde keuses maak dat ons verder en verder afdwaal. Ek wil dat ons vanoggend veral sal dink oor die prioriteite van ons keuses. Wat is belangrik en wat is minder belangrik? Ek wil dat ons gou 'n proefneming doen, sommer daar waar jy is. Dink gou aan die 3 belangrikste dinge in jou lewe, wat jy weet die belangrikste goed in jou lewe is, en nommer hulle van 1 tot 3 volgens hulle belangrikheid en nou tot minder belangrik. Nou hierso dink ek aan goed soos jou huwelik, jou gesin, jou kinders, jou werk, jou verhouding met God, ontspanning, troeteldiere, eet, kuier, slaap, dink aan daai goed. Nou kyk gou, en jy kan maar eerlik wees met jouself, want jy gaan nie vir my jou antwoord sê nie. Aan watter een van daai wat vir jou nou so belangrik is, spandeer jy die meeste tyd? Ek dink, in die meeste gevalle spandeer ons baie tyd aan dinge wat nie die belangrikste is vir ons nie. En natuurlik raak ek ook skuldig daaraan, want die lewe gebeur en jy het hierdie groot planne en hierdie idee van wat jy gaan doen, maar dit wat die belangrikste is, spandeer ons die minste tyd aan. Hoekom is dit so dat ons sukkel daarmee om die dinge wat die belangrikste is in ons lewens, of wat behoort die belangrikste is, aan dit genoeg tyd te spandeer, om ons energie en ons aandag daarin af te gee? Hoekom kom die dinge wat eerste in ons lewens moet wees, nie eerste nie, en eintlik baie keer laaste? Daar is natuurlik baie redes daarvoor. Gewoonlik is dit maklik om te besluit tussen 'n goeie en 'n verkeerde ding. Ons weet wat is goed, ons weet wat is verkeerd. Dit is maklik om te besluit, gaan ek nou skool toe of nie? Gaan ek nou werk toe of nie? Jy gaan nou maar gaan, want jy moet gaan werk. Die probleem kom, wanneer daar baie regte dinge is, en dan moet jy tussen een of twee van hulle kies. Wat moet jy dan kies? Wat is dan die belangrikste? Iemand skryf, luister mooi, die vyand van die beste
is die goeie. Die vyand van die beste is die goeie. En is waar. Ons dagprogram en ons lewens is baie maal nie oorlaai met slegte goed, nie, dis oorlaai met goeie goed. En dan kies ons al die goeie goed, maar ons kies nie altyd die beste goed nie. Met ons tyd voel ek is soms soos kaste in 'n huis. Mense hoor so baie mense sê ons nooit genoeg kaste nie. Mense kan altyd nog kaste hê en jy koop nog 'n kas, maar dan maak ons hierdie kaste in ons lewens vol met 'n klomp goeders. Goeie goeders, maar nie die belangrikste goeders nie. En as jou lewenskaste vol goeders is, dan raak ons oorweldig, dan raak ons te mekaar, dan raak ons verlore. So wat moet ons doen? Wat is dan die belangrikste dinge van die lewe? Paulus sê dit kort en kragtig. Maar laat God julle verander. Deur julle denke te vernuwe, dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Dit sluit aan by Jesus se eie woorde. Nee, beywer julle vir die koninkryk van God, vir God se wil. Ons sukkel elke dag om te bepaal wat is die belangrikste. Ons stel ons skedules op, ons het roosters wat ons volg, ons kanselleer afsprake, maar dan sê Jesus vir ons die eerste dinge wat jy moet doen is om te doen wat belangrik is vir die koninkryk van die Here. As jy na jou dagboek kyk, kan jy sê dat die eerste ding wat jy inskryf is belangrik vir die koninkryk van die Here? Nou moet ons asseblief nie dink dat dit net vir Sondag is nie. Sondag in jou boek geskryf nie. Dis Sondag ook om of die video's te kyk of kerk by te woon of net by die Here stil te word. Maar as Jesus sê ons moet hierdie doen, ons moet na die wil van God soek, ons moet soek allereerst die koninkryk van God, dan sê ons moet dit gaan soek in ons werk, ons ontspanning, ons boerdery, ons kuiers, ons skool, ons praatjies, ons braaie, oral. En die manier om die regte keuses te maak, is juist om reg te dink oor my lewe. Om alles wat ek aanpak, alles wat ek kies, te doen volgens die wil van die Here. Daar is 'n bekende boek, The 7 Habits of Highly Effective People, deur Stephen Covey. En hy gebruik die beeld van 'n kompas en 'n horlosie, en dit is net so goed eintlik. Hy sê albei is belangrik in ons lewens. Wanneer 'n skip op die oop see is en hy moet by 'n plek uitkom, wat is die heel belangrikste? Dat hy betyds by die regte plek kom met die horlosie in sy hand of dat hy by die regte plek uitkom? Dis beter natuurlik dat hy na by die regte plek uitkom. Dat hy by die regte plek kom, maak nie saak al is hy bietjie laat nie. Dit gaan hom nie help as hy betyds by die verkeerde plek uitkom nie. En dis baie belangrik in elkeen van ons se lewens ook. Die Here wil vir ons, net soos die Israeliete baie jare terug, lei op die ware noord, op hom, die regte pad. Dan is sy woord en sy gees die kompas in ons lewens, die lig op ons pad. Maar as ons nie sy kompas lees en volg nie en net na die horlosie kyk en hardloop om by die horlosie te hou, dan mis ons die ware noord. Dan jaag jy heen en weer om betyds te wees vir klop dinge, maar dit maak nie saak nie, want dit is nie die belangrikste ding in die lewe nie. As jy egter die Here Jesus Christus lief het en hom kies, dan moet jy hom kies om hom te volg met die kompas wat hy vir jou gee, die woord, die tyd wat jy saam met hom spandeer. En dit beteken dat jy in alles wat jy aanpak vir jou moet vra, is dit die wil van die Here wat ek hier soek? Is dit die wil van die Here as ek hierdie keuse maak of daai keuse maak? Doen ek die regte ding? Doen ek die beste ding? Nog 'n bekende skrywer het oor leierskap geskryf en prioriteite, Gordon MacDonald, en hy gebruik die beeld van 'n seiljag. 'n Seiljag, weet ons, is mooi en blink en vreeslik deftig. En mense kan na die seiljag kyk en dan kan hulle sê, joh, dis pragtige, lekker, ruim kajuite en dis
tyd of die aard navigasiestelsel. Die seile is vreeslik mooi en het kan gaan net so aanhou. Jy kan sê dis die wonderlikste klankstelsel. Dis die mooiste deurtjies wat oop en toe maak en alles is mooi en almal dink dis blink en fantasties. Maar hy sê die belangrikste deel van die seiljag is nie alles wat jy van ver af kan sien nie. Dis wat onder die waterlyn aan die gang is. Dat die jag se keel reg en stewig is, sy stuur, sy nate reg geswys is. As daar 'n gat in die romp bo kan die waterlyn kom, dan is dit okay, jy het nog tyd om te kom waar jy moet wees om veilig te wees. Maar as daar 'n gat ergens onder die waterlyn is, gaan jy sink. Die belangrikste besluite in jou en my lewe is gewoonlik ook die besluit wat onder die waterlyn is. Dis nie altyd wat ek wys vir die mense wat blink en nuut en deftig is nie, dis onder die waterlyn, dis wat ek aan werk in my hart en in my binneste. Dis dinge wat nie flashy is en wat jy vir mense kan afwys nie. Dit gaan oor die keuse wat jy maak vir God, vir Jesus. Die Here roep elkeen van ons om weer na ons eie prioriteite te kyk. Wat is vir jou die belangrikste ding in jou lewe? Hoe dink jy oor die lewe? Waarop fokus jy elke dag, elke week? Is dit dinge bo of onder die waterlyn? As ek en jy nie daagliks in 'n verhouding met Jesus Christus leef nie, dan sal die horlosie die baas wees van ons lewens. En hierdie kompas wat ons ook het, gaan dit al hoe meer ergens teruggeskuif word en later in 'n sak gedruk word en verlore gaan. Jy sien, dis nie wat die Here vir ons wil hê nie. Romeine 12, dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Wanneer jy tyd saam met God spandeer, wanneer jy hom eers stel, gaan hy jou help met hierdie keuses in jou lewe. En dan gaan jy maklik sien, wat is nie nou belangrik nie, wat is onnodig. Dis nie ons besig wees in ons beeld wat vir die Here eers staan nie. Dis ons hart, dit is hy en dit moet die koers wees. Vandag wil ek jou vra, is jy op die regte koers? Leef jy in 'n lewende, gesonde verhouding saam met die Here? Of is hy ook maar net deel van een van die klein goedjies op jou lys? Dan sal ek en jy nie kan onderskei wat God se wil is nie. As hy nie top op jou lys is nie, as hy nie vir jou belangrik is nie, gaan jy nie die lewe raak sien wat hy vir jou wil hê nie. Daar kom tye in ons elkeen se lewens wanneer ons teruggeruk word om te fokus op die kompas in ons lewens, God se kompas. En die geleentheid wat ons vandag het, waar ons die belydenis van geloof sien, is een so geleentheid. Ander geleenthede is wanneer ons dalk geliefdes aan die dood afstaan, wanneer ons met lewe en dood gekonfronteer word, wanneer ons ongelukkig is en moeilike tye moet deurgaan, wanneer ons besef hoe kosbaar en kort die lewe is, dan onthou ons van hierdie kompas van God wat ons eintlik moet volg. Dis in tye soos die wat die kompas van die Here weer lewensgroot voor ons kom staan en ons kom herinner dat ons te besig raak met dinge wat nie belangrik is nie. Ja, ons is besig van môre tot aand, maar bly ons op koers. Ons dae is gevul, ons tyd is min, maar bly ons op koers. Soek ons na die koninkryk van God, na sy wil. Nou, hoe kan ek uit hierdie koerslose, mallig jaag van die lewe kom? Matteus 6 vers 33 begin sommer met 'n lekker groot nee. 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 Eers wil hy vir ons wys wat is nie belangrik nie. Waarom moet ons nie ons tyd mors nie? Hy noem dan die dinge soos dink en aantrek, die materiële dinge. Dit sê Jesus is nie die belangrikste goeders in die lewe nie. Maar hoor mooi, Jesus sê dis nie glad nie belangrik nie. Ja, jy moet klere hê en jy moet kos op die tafel hê, maar dit gaan nie net alles daaroor nie. Ons moet weet, ons kan nie God en Mammon dien nie. Dis nog 'n keuse wat ons maak. En alles wat ons doen, moet ons strewe en soek na God se wil vir ons lewens.
En is nie om net te werk vir die kos op ons tafel of net te werk om blink klere te dra nie. Dit is om in die koop en die verkoop van my lewe, in die kuier en in die werk, in die dink en die uitgee, elke keer te vra, is dit die wil van God? Koos de Plessis sing hierdie liedjie, Skaries teen die muur. Hy sê, een fout is die vreugde van die lewe. Dis gee en neem net wat daar is. Dis dankbaar eet van elke skewe snytjie brood wat liefde is. Die een fout van die lewe. Wanneer ons eenvoudiger begin leef, dan sien ons meer raak, makliker raak, wat God se wil is. Dan is ons kaste en ons dagboeke nie so vol, dat God se wonderwerke en se wonderlike liefde agter dit weggesteek is nie. Dalk jaag ons so, omdat ons te veel het, en te veel moet doen om nie te veel goed wat ons het te hou. Dalk moet ons eenvoudiger leef, om die ware rykdom in ons lewens te ontdek, en die stem van God se Gees helderder te hoor, sodat ons sy wil vir ons lewens kan leer ken. Dit kan najaag en sy vrede en sy vreugde in 'n gejaagde wêreld kan beleef. Natuurlik vra die Here nie van ons om op te hou werk en agteroor te sit en niks te doen nie. Hy vra net dat jy sal kyk wat is die belangrikste goed in jou lewe. Dat jy die beste sal kies, nie net die goeie nie, die beste sal kies, en die beste is hy, om te streef na sy wil. Hy vra dat ons met 'n kompas sal loop, in plaas van met 'n oorloosie, en dan gee hy vir ons 'n wonderlike belofte daarby. Wanneer ons God kies, daagliks, wanneer ons God ons se eerstes, ons eerstes maak, wanneer God se belangrikstes, maar ook my belangrikstes word, dan maak God my vol van sy volmaakte liefde, die liefde wat hy deur Christus in ons kom bewys het, sodat ons van daai liefde kan oorloop. En wanneer daai liefde oorloop deur ons, dan bereik ons so die wêreld. Nou, Land Rover het lese op van sy voertuie. One life, live it. En ek hou nogal daarvan. Maar ek wil eintlik byvoeg. One life, live it with God. Amen. Here, dankie dat ons weer hierdie geleentheid kry om te besef wanneer kies ons U nie. Wat maak ons met die keuses in ons lewens? Here, van ons lewens is so vol, dat ons U nie meer kan raak sien nie. Van ons is so gejaag, dat ons nie eers tyd het om asem te skep en die mooi om ons te sien nie. Ek wil vra, Here, dat die van ons wat agter die horlosie aanhardloop, dat U ons sal terugruk na die kompas toe. Dat U dit sagkens sal doen, sodat ons elke dag daai keuse vir U sal maak. Help ons om ons prioriteite in orde te kry. Help ons om U wil te soek, om dit wat ons doen tot eer en verheerliking van die koninkryk te doen. Wanneer ons ook die nagmaal gaan gebruik, wil ons vir U dankie sê vir die tekens. En al is ons nie by mekaar nie, dat ons dit nog steeds kan gebruik en weet dat die Gees by ons is en dat U die tekens sal sien. Amen. Dit is 'n voorreg om ook nagmaal en elkeen te bedien, al is dit dan ook virtueel. Die Here Jesus het self die nagmaal ingestel. Soos Paulus in 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23 tot 26 vir ons getuig van. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy aan die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit dink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weer kom. Die nagmaal, weet ons, is 'n verbondsmaaltyd
vir elkeen van ons, waar die verbintenis tussen Christus en sy kinders, sy kerk, weer vernuwe word. By die nagmaal word ons herinner dat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, maar dat hy opgestaan het en nog steeds lewe. Die brood wat ons eet herinner ons aan die swaar kry, die lichamelike swaar kry en lyding en die dood van Jesus Christus aan die kruis vir ons, sy kinders. Die wyn wat ons drink herinner ons aan die bloed van Jesus Christus wat gevloei het toe hy aan die kruis vir ons gesterf het. Wanneer ons die brood en die wyn drink en gebruik, dan bely ons dat ons Jesus in is, dat ons aan hom en hom alleen behoort, dat ons sy kinders en sy gemeente is, deel van sy liggaam. Ons sê ook daarmee dat ons glo, saam met hom, dat ons deel aan die ewige lewe gaan hê. Wanneer ons die nagmaal gebruik, doen ons dit ook uit dankbaarheid uit. Ons is dankbaar vir God se liefde, vir God se genade, vir die genade gawes wat hy vir elkeen vir ons gegee het en vir die verlossing wat hy vir ons gee deur Jesus Christus. Kom ons staan of sit daar waar jy is en ons bely ook ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Terwyl jy die broodjie en die sap of die wyn wat jy het daar vashou, wil ek vir ons 'n gebed doen. Kom ons bid saam. Here God, Vader, ons wil vir die dankie sê vir Jesus Christus, wat aan die kruis vir ons gesterf het, wie sy bloed gevloei het. Alles, Here, sodat ons daardie vergifnis en verlossing kan ervaar. Here, ons weet dat hierdie net sigbare tekens in ons hande is. En eintlik wil ons vir die dankie sê vir die sigbare tekens wat ons herinner aan iets wat ongelooflik kosbaar is. Dankie dat ons weet, Here, dat geen sonde ons van U af kan weghou nie. Dat geen verkeerde keuse wat ons al gemaak het, ons van U af kan verwyder nie. Ek wil vra, Here, dat wanneer ons hierdie tekens gebruik, daar waar elkeen is, dat U dit sal sien. Dat elkeen daai intense gevoel van U nabyheid sal ervaar. Mag die Heilige Gees ons sien en ontvanklik maak vir hierdie tekens. En mag ons weet, dat wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit nie 'n ligtelike saak nie, is dit nie net 'n gewoonte nie, maar ons doen dit, Here, omdat ons weet U is met ons en by ons. Dankie vir die voorreg om hierdie sakramente te kan gebruik. Amen. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit en dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot volkome versoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink dit en dink daaraan dat sy kosbare bloed vergiet is tot volkome versoening van al ons sondes. Here, ons loof en prys U dat U uit genade en liefde U Seun aan ons geskenk het as middelaar wat deur sy kruis en sy opstanding ons sonde gedra het en so die voedsel en die drank
van die ewige lewe vir elkeen van ons word. Ons dank U dat U aan ons die geloof skenk, dat ons op net deur hierdie nagmaal in ons geloof versterk is. Ons bid dat U deur die werk van die Heilige Gees dit wat ons hier ervaar het lewend sal maak in ons lewens. Dat ons nie net hier sal uitstap en aangaan met al ons doen en late nie, maar dat die nagmaal deel word van ons lewens, van die kompas waarmee ons loop saam met U, die kompas wat na U toe wys. Here, ons dankie vir elkeen van hierdie mense wat na hierdie boodskap kan luister. Vir elkeen wat die vrymoedigheid het om nagmaal daar by die huis ook te kan gebruik. Dankie dat ons so ook deur hierdie geleentheid in ons geloof versterk kan word. Here, ons wil elkeen in die opdra wat siek is en wat swaar kry. Mense wat alleen is en mense wat ver van jou voel. Help hulle om U te beleef en ervaar. Gebruik ons om na hulle toe uit te reik en U daar ook te verteenwoordig. Mag ons elkeen deur hierdie geleentheid, Here, geïnspireer word om harder te werk in ons lewens aan ons prioriteite en keuses. Mag dit wat ons hier gehoor het en ervaar het, so deel word van ons, dat ons dit kan uitleef, dat die wêreld kan sien, ons behoort aan U, en niemand kan dit van ons af wegvat nie. Amen. Geliefdes, ontvang hierdie seën, hierdie is 'n ou Fransiskaanse seën, en wanneer ek dit uitspreek oor hier, doen ek dit met liefde, en daarom glo dit en gaan leef dit. Mag die Here elkeen van julle seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat julle uit die diepte van julle hart uit daagliks kan leef. Mag die Here julle seën met woede oor onreg en onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat julle kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here julle seën met trane om te stort vir mense wat pyn en verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn, hulle eensaamheid in blydskap kan verander. En mag God elkeen van julle seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil in hierdie wêreld kan maak, sodat jy dinge sal doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Amen.